Dis die ouens wat die ekonomie aan die gang hou. Hier is een van hulle. Sy naam is Kobus Kotse. Hy is die bestuurende direkteur van Serdak. En hy gaan ons vertel van een baie interessante verwikkeling, nieuwe ontwikkeling, verwikkeling wat plaasgevind het. Wat ek nou glad nie gedink het dat verband sou wees tussen hierdie besigheid nie. En dit is hulle keramiese wondsorgprodukte. Goeiemôre, baie welkom. Môre David. Nou, keramiek. Ons praat nou van keramiek en wondsorgprodukte. Waar kom dit vandaan? Davie, ons is een familiebezigheid daar van Zululandse wereld. Ons het twee maatskapie, een industriële keramiese maatskapie en een keramiese maatskapie wat medische producten maak. Een specifiek wondsorgproduct. My pa wat leeftijdse ervaring in technische keramiek het opgekom met die idee om microporese keramiek te gebruik met sy eigenschappen met die absorptie van vocht. Is dit nou daar hierdie? Dit is hierdie. Ja. En uit die idee met die plaaslike GP, Dr. Ernst Eisland, bespreek. En van die eerste probeerslag af het die adsorptie en die absorptie eigenskappe van die keramiek ongelooflike kliniese resultate gehad. So dis die idee, die verbintenis is dat hierdie keramiek het besondere absorptie vermoë. Dis reg. En toe, hoe het nou begin? Hoe het jy nou begin met hierdie projek? Wel, miskien kan ek net eers verduidelik hoe werk dit. Ja. Ons maak klein keramiekbaliekies. En die keramiekbaliekies is omtrent 65% pore. En het is alles micron grote poortjies in die baliekies. So hier is letterlik miljoene klein poortjies in die baliekie. Ja. En die baliekie, of die keramiek word dan in sakkies geplaas. En die sakkie dien as die wonddekking. En mense lichaam, 17% van jou lichaamsmassa is vel. En dis een fascinerende orgaan in die sin van sy vermoë om homself te heel en gezond te word sonder letselvorming, mits sy die regte kondisies kan hê. Ja. En so die idee is met ander woorde om die vel droog te hou, om die wond heel te droog te hou. Nee, wat gebeur is die vel of die lichaam produseer wondvog of exudaat met verskeidenheid elemente, inflammatie en groeifaktore en proteïne en so aan, om die wond gezond te maak. Maar die elemente moet vars wees. As het stagneer op die wondbed, dan begin het, dan breek dit af en het begin abnormale genesing veroorsaak. En wat gebeur met die keramiek is, sodra daar wond genoeg vog geproduceer is om aan die keramiek te raak, dan word die vog geabsorbeer in die keramiekkorrelkies, in die oop, en jy kan druk so hard as jy kan spring op, daar is geen manier om die vog weer uit die keramiek uit te kry nie. So dit is fysisk in die keramiekbaliekies weggesluit. En dis hoe die wond dan genees op hierdie, want het waar al die ou vog kyk, kan mens nou sê. Hy vat die ou vog weg, en daarmee saam vat hy ook mikroorganismes weg, en hy vat ook, as daar toxines, gifstige stof is, soos spinnekopbyt, of wat ook al in die wondvog is, alles word weggesluit uit die wondvog uit. Maar kyk, jylle ding nou mee met groot internationale maatskapie, ek meen, jylle het een paar producten wat ek een paar wil hier met my wees, maar jylle die nou met groot maatskapie, hoe belangrik is bemarking vir jylle, en hoe gaan jylle te werk, en wees my soms een paar van die. Ja, kyk, dit is een, bemarking is een tamaleekie, ons het gedag is makkelijk toe ons begin het, maar dit was een groot ontnuchtering. Ons het in die hospitaalmark begin. Het was dokters in die hospitale waar die op die plek is om heen te gaan. Maar die wondsorgprofessies, soos meeste ander professies, word maar gedryf dier internationale consensus. En die internationale consensus op wondsorg, daar is een reeks gevorderde wondsorgprodukte en technologieën. Ja. En dit sluit nie noodwendig keramiek in. En toe is het goed gedink, ons het goeie aanvaarding in die hospitale gehad en fantastische kliniese resultate en baie van die hospitale, al die groot groepe koop by ons. Maar ons het die vraag in die mark is eintlik by die mense met die wonde, by die publiek. En toe het ons die verpakking nou verander in kleine verpakkings met een klomp inlichting op, wat beskikbaar is by die discams en by die gewone apteke. So hier is nou internationale, wel, dit is eindelijk een internationale product nou op een manier, want julle meer ding met internationale, ons voer julle uit. Ja, ons het in 2004 het ons die CE-merk op die product gekry, en ons voldoen aan al die internationale standaarde, ISO 13485 en so aan, en ons voer
heel wat meer uit as wat ons plastic verkoop. Nee, inderdaad. Oor hier, ek moet vir jy sê, my bek hang oop en baie geluk met 'n entrepreneur wat so wonderlike sukses gemaak het van hierdie produk wat werklikwaar, ek dink 'n oorspronklike idee is. So Kobus Kotse, hy's bestuurende direkteur van Serdar. Baie dankie dat jy vanoggend hier by ons het draai gemaak het en vir ons vertel het van hierdie regte interessante innoverende manier om wonde te behandel. Baie dankie daar. Langarm vind net hier naby stel van Staden, een van die bysake se projekbestuurders uit waar sy haar volgende fokus beplan. As jy 'n besigheid het en